Goeiemôre broers en susters en baie welkom by vanoggend se eredienste. So lekker om jou ook vandag hier by ons aanlyn eredienste verwelkom en my wens is dat jy ook vandag die Here se teenwoordigheid sal ervaar daar waar jy vandag by hierdie erediens inskakel. God het beloof, ek sal jou God wees en ook die God van jou nageslag en mag daar vir julle genade en vrede en oorvloed wees deur julle kennis van God en van Jesus ons Here. Broers en susters, kyk ons terug na hierdie week, dan is daar 'n paar plekke wat ons miskien kan sê dat ons nie altyd opgetree het soos wat ons moes nie. Ons is nie altyd 'n ware refleksie van God se liefde, van sy goedheid, van sy guns, van sy genade en van sy vergifnis in hierdie wêreld nie. En is daar waar ons weer nodig het om terug te gaan na die Here. Elkeen van ons skort dit, nê. Elkeen van ons skort dit om net dit wat ons op ons skouers dra vanweë die manier wat ons opgetree het, net so vir die Here te gee en vir hom te vra, Here, help my net om beter te doen in die toekoms. En ons gaan vanoggend dit ook doen deur 'n oomblik te gee waarin ons in stil gebed verkeer en dan sal ek ook vir ons hierdie gebed afsluit. Kom ons raak so 'n oomblik stil en dan doen ons ook ons skuldbelydenis voor die Here. Heer en Hemel Vader, ons kom vandag tot U en ons vra U om ons tog genadig te wees. Ons is nie altyd genadig nie, ons besef dit. En ons vergewe nie altyd soos wat ons moet nie. Maar Here, help ons om beter te doen. Help ons om te leer van U. Help ons vandag om ook uit die skrif te hoor wat U vir ons wil hê, sodat ons dit kan volg. Wil U daarom gee dat hierdie meer as woorde sal wees vir ons, maar wil U self hierdie gees die waarheid agter hierdie woorde in ons harte kom plaas en in ons gedagtes, sodat dit ons kan maak werk aan ons self, Heer, en wil U ons kies vir die oomblik was die klank daar weg en ek wil net graag die laaste gedeelte weer herhaal. Want broers en susters, soos wat ek en jy vandag hier sit en ons skuldbelydenis gedoen het, moet ons ook weet dat ons nie alleen in hierdie wêreld is nie. God het vir ons medegelowiges gegee om saam met ons die pad te stap. Hy wil hê dat ons as gelowiges mekaar sterk maak en mekaar se laste dra. En ons leer ook by mekaar om meer te wees en beter te wees en om in die weg van die Here te volg. Daar's gelowiges wat ons ook help om verantwoordbaar te bly. En dis so belangrik, want dit is ook deel daarvan dat ons saam ons geloofslynes doen. Ons doen ons geloofslynes saam met ander gelowiges reg oor die wêreld en deur die geskiedenis. En kom ons gaan dit vanoggend doen deur die 12 artikels dan ook saam op te sê. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde. En in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dood, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo in 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die wederopstanding van die vlees
en ewige lewe. Amen. Broers en susters, ons gaan vandag 'n gedeelte lees uit 1 Johannes. Ons lees vandag uit 1 Johannes 4 vers 7 tot 10. En hierdie is 'n welbekende gedeelte wat spesifiek ook handel oor God se liefde vir ons. En dis baie belangrik dat ons hoor presies hoe hierdie gedeelte dit aan ons vandag verkondig. Want soos wat ons nou vandag ons skuldbelydenis gedoen het en ons teruggedink het miskien aan al die plekke waar ons in hierdie week gefouteer het, is dit ook belangrik dat ons hoor dat God se liefde vir ons ongelooflik groot is en dat ons ten spyte van ons foute, ten spyte van ons tekortkominge, nog altyd na hom toe kan gaan en in sy liefde kan leef. En hierdie gedeelte wil ons veral dan ook daaraan herinner. Ons lees dan vanoggend van 1 Johannes 4 vers 7 tot 10. Liefdes, laat ons mekaar lief hê, want die liefde is uit God en elkeen wat lief het is uit God gebore en ken God. Wie nie lief het nie, het God nie leer ken nie, want God is liefde. Hierin is die liefde van God aan ons geopenbaar, dat God sy unieke seun na die wêreld gestuur het, sodat ons deur hom kan leef. Hierin bestaan die liefde, nie dat ons God liefgehad het nie, maar dat hy ons liefgehad het en sy seun gestuur het as versoening vir ons sondes. Broers en susters, tot sover hierdie skriflesing vir vandag. Gras verdor en blomme verwelk, maar die woord van ons God duur tot in ewigheid. Amen. Broers en susters, hierdie is eintlik so 'n pragtige gedeelte wat mens opnuut weer herinner aan hoe groot God se liefde vir ons is. En ons sal nou weer terugkom na die beroep wat aan die begin van hierdie gedeelte staan. Maar ek dink ons moet vandag eers net so 'n bietjie stil staan by hierdie woorde wat hier gesê word oor God se liefde. Want hy begin en sê, hierin is die liefde van God aan ons geopenbaar, vers 9, dat God sy unieke seun na die wêreld gestuur het, sodat ons deur hom kan leef. En hierin bestaan die liefde. Nie dat ons God liefgehad het nie, maar dat hy ons liefgehad het en sy seun gestuur het as versoening vir ons sondes. Ek dink dit is so belangrik dat ons hierdie laaste gedeelte hoor. Hierin bestaan die liefde, nie dat ons God liefgehad het, maar dat hy ons liefgehad het. Want ek dink baie keer, broers en susters, voel ons dat ons ver te kort skiet voor die Here. En dan trek ons so maklik weg van die Here. Die image wat ek die hele tyd in my kop kry as 'n mens, as ek hieraan dink, is daarvan Adam en Eva. En ons het dit mos al as 'n voorbeeld gebruik, nê? Want hulle dink, ons het nou gesondig en nou moet ons liewer nie vir die Here sien nie, want ons kry skaam oor wat ons gedoen het. En partykeer is dit met ons ook die geval. Ons trek weg van die Here, omdat ons onsself nie wil bloot lê aan die Here nie. En omdat ons dink dat, omdat ons op 'n manier opgetree het, wat nie wys dat ons vir die Here lief het nie, dat sy liefde vir ons gaan stop. Ons dink baie keer dat ons foute dan skeiding kan maak tussen ons en tussen God. En as ons kyk na ander mense, dan dink ons partykeer dieselfde. Want ons gaan baie maklik in 'n posisie in waar ons die beoordelaars of die judge and jury word van ander mense se lewens en ons besluit, hoe kan die Here daardie mense lief hê? Soos is gewoonlik in een van twee posisies. Ons kersten onsself, met ander woorde, ons straf onsself oor en oor en ons kry skaam vir dit wat ons gedoen het en daarom trek ons weg van die Here. Of ons staan in oordeel van ander mense wat dikwels nie eers gelowiges is nie en ons oordeel oor hulle en ons oordeel dat God op geen manier vir hulle kan lief wees nie. En dan baie keer laat ons ook daardie mense so voel.
met ons gedrag, met die manier wat ons hulle hanteer. Laat ons hulle nie thuis voel nie, laat ons hulle nie voel asof hulle eers ons liefde waardig is nie. Want hierdie mense is doen dan sulke aanstootlike dinge voor die Here. En ons gebruik dit as 'n regverdiging dan ook om sommer nie net om sommer net van daardie mense af weg te tree. En die beeld wat ons dan van God uitstraal aan die wêreld is 'n God wat eintlik net wil oordeel en wil straf die hele tyd en nie enige liefde het vir enige iemand wat nie goed genoeg is om naby aan hom te kom nie. Die ander ekstreem wat ons ook dan volg, is nou die derde ekstreem, is om na mense in die kerk te kyk en dan sien ons hoe hulle foute maak en wat gebeur? Ons staan dan in oordeel van daardie mense. En omdat ons oordeel dat hulle gedrag nie in lyn is met wat hulle self verkondig en so nie, stap ons dan weg van God af. Tree ons 'n stapie terug en sê ons, as dit is hoe Christene is, dan wil ek nie 'n Christen wees nie. Maar ek self, wat sê dat ek in God glo en wat sê dat ons nie moet oordeel en so aan nie, en selfs foute het en so aan, staan in oordeel van hierdie selfde mense, wat ook maar net gewone mense nog steeds is. En ek dink hierdie gedeelte van vandag herinner ons om nie in een van daai defense posisies in te gaan nie. Want dit is eintlik wat dit is. Ek wil myself beskerm, myself defend, wanneer ek amper al wegkruip. Ek dink dit, hè? Ek dink ek beskerm myself deur weg te kruip van die Here. Net soos wat Adam en Eva ook maar gedoen het, hè? En hulle besef nie dat God eintlik oral is en dat hy weet dat hulle besig is om vir hom weg te kruip nie. Dis defense posisie nommer 1. Defense posisie nommer 2 was gewees dat ons in 'n posisie ingaan waar ons in oordeel van ander mense staan en ek verhef myself eintlik half amper bo ander mense omdat ek ten minste probeer om die regte ding te doen. Of ek sien eintlik nie eers my eie foute raak nie. En dan plaas ek myself hoër as ander. En ek dink God se liefde is nie toeganklik vir sulke slegte, feilbare mense nie, want ek dink ek is beter as ander mense. En die derde defense posisie is dan wanneer ons in oordeel staan van medegelowiges en onsself weg vanuit die geloofsgemeenskap trek omdat ons oordeel dat mense in die kerk dan so skynheilig is en nie lewe wat hulle glo nie. En ek verontskuldig myself en ek doen een van twee goed. Ek besluit dan om weg te stap van die geloof of ek plaas myself buite die gemeenskap van gelowiges en ek plaas myself hoër as ander gelowiges want ek doen ten minste die regte goed of so dink ons. En hoor julle nie een van daardie posisies is ideaal nie. Die gedeelte van vanoggend sê vir ons iets anderste. Dit sê vir ons dat dit juis ons is wat ons verset het teen God. Juis ons wat ook dikwels as gelowiges in hierdie wêreld ingaan met ons foute, met ons breuke, ons skeure, ons seerkry, ons skeute. Ons onperfekteere. Daar sê hierdie gedeelte vir ons het God ingetree. Want hy het besef, nie een van ons, ja, hoor my vanoggend, nie een van ons, en ek sluit myself natuurlik daarby in, nie een van ons is perfek nie. Nie een van ons moet
is in 'n posisie waar ons nie ook deur mere gelowiges verantwoordbaar gehou kan word of deur God self nie. Maar hoor hoe groot God se liefde is. Ten spyte van die feit dat ons nie in liefde teenoor hom altyd optree nie en ons self dikwels wegtrek van hom af en in rebellie gaan teenoor hom, stuur hy sy seun na die wêreld om vir ons sondes te betaal. En onthou, sondes is niks anderste as dit wat skeiding maak tussen ons en God en tussen ons en die mense rondom ons sien. Daardie goed wat ons ook skade aan onsself mee doen. Hoor jy? En die Here wil altyd net die beste vir ons sê. En is omdat sy hart vir ons is en omdat hy net die beste vir ons wil hê, dat hy juis vir Jesus Christus gestuur het om vir ons te sterf. Kom ons lees weer daai gedeelte in vers 10. Hierin bestaan die liefde, nie dat ons God lief gehad het nie, maar dat hy ons lief gehad het en daarom sy seun gestuur het as versoening vir ons sondes. Dis die perfekte liefde. Dis nie liefde wat gekom het om ons te oordeel en net straf vir ons wil gee nie, maar dis die tipe liefde wat God aan ons openbaar onverdiend. Die Latynse woorde daarvoor is sola gratia. Sola gratia. Dit is net genade alleen dat God ons red. Dit is net God se genade alleen dat hy sy seun vir ons gestuur het om ons juis vry te spreek. Om juis ons deel van 'n nuwe werklikheid te maak. Vandag as ek en jy na hierdie diens luister, dan is dit wat die Here ook vandag vir my en vir jou wil sê. Die eerste is, hy het jou baie lief. En ongeag die foute wat jy gemaak het, ongeag die tekortkominge, die skeete, die seer, die breuke in jou lewe, die onperfekthede, wil hy jou nog altyd nader na hom toe trek en jou in sy liefde toevou. Hy het jou baie lief. Die volgende ding is, en ons onthou ons werk nou op hierdie defense posisies wat ons inneem nê. Die volgende ding is, net soos wat God vir jou lief het, moet ons ook hoor, dat hy nie net vir jou lief het nie, maar hierdie mense rondom ons wat ons so dikwels na kyk, met hulle skete, met hulle onperfekthede, met hulle seer kry, met al hierdie goed wat ons in hulle raak sien, en wat ons dikwels hulle van wil veroordeel en beoordeel en wil ooroordeel en God se straf oor hulle wil sien. God het ook vir hulle lief. Dis nie omdat hulle heel eerste vir God lief gehad het dat hy sy seun gestuur het nie, maar ook omdat God hulle lief het dat hy sy seun gestuur het en hy ook hulle wil deel maak van sy koninkryk. En daarom gaan ons nou terugkom na daardie eerste gedeelte van 1 Johannes 4, nê. Geliefdes, laat ons mekaar lief hê, want die liefde is uit God en elkeen wat lief het, is uit God gebore en ken God. En wie nie lief het nie, het God nie leer ken nie, want God is liefde. Ek wil dit weer lees. Laat ons mekaar lief hê, want die liefde is uit God en elkeen wat lief het, is uit God gebore en ken God. Wie nie lief het nie, het God nie leer ken nie, want God is liefde. Hierdie belangrike oproep in hierdie gedeelte is dat ons hoor dat soos wat God vir ons lief het, hy ook die wêreld lief het. En dat dit die rede is hoekom hy sy seun gestuur het. En as ons sê dat ons God ken, dan beteken dit dat ons liefde moet ken. En God se liefde is daarin vir ons sigbaar dat hy ons heel eerste lief gehad het.
En daarom moet ons ook die wees wat heel eerste lief het. Die wêreld lief het. Mense rondom ons lief kry en aan hulle liefde bewys en aan hulle genade bewys en aan hulle vergifnis gee soos wat God vir ons vergifnis gegee het. En kom ons wees nou maar eerlik vandag, broers en susters, hierdie is geen maklike taak nie. Dit is geen maklike taak om ons oordele op sy te skuif om net vir mense lief te wees en vir hulle om te gee nie. Dit is, ek dink, een van die moeilikste dinge en een van die grootste uitdaging in my lewe en in elkeen van ons se lewe, om verby ons eie oordeel te kyk, verby ons eie soeke na straf vir ander, omdat ons voel dat hulle onregte gepleeg het teenoor ons. En hoor, hoe moet ons liefde lyk? Het moet eintlik dieselfde lyk soos God se liefde. Ons kan nie sê dat ons God ken wat liefde is en ons het nie liefde vir ander nie. En dis nie 'n tipe liefde wat ons moet reserveer nie. Dis die tipe liefde wat ongereserveerd na alle mense toe moet gaan, soos wat God se liefde ongereserveerd na alle mense gegaan het in Jesus Christus. Dit beteken met ander woorde, dat ek nie moet verwag dat ander mense my eerste reg moet behandel en my eerste moet respekteer nie, maar dat ek, soos God my heel eerste lief gehad het, ook ander mense heel eerste moet gaan lief kry en vir hulle moet gaan omgee. Ja, wat 'n groot taak. Wat 'n groot taak. Hierdie is nie 'n taak wat ons op ons eie kan gaan aanpak nie. Ek dink, in hierdie tyd wat ons nou in Pinkstertyd vier, is dit so belangrik, dat ons dan weet dat ons nie hierdie taak alleen gaan doen nie, maar dat ons dit saam met die Heilige Gees gaan doen. En nou wil ek vir julle sê, broers en susters, die laaste defensposisie wat ons inneem, om onsself af te skei van mede gelowiges en onsself te verwyder uit die gemeenskap van gelowiges, of onsself uit ons geloofslewe te verwyder, omdat ons dink, ag, kyk net al hierdie skynheilige mense, ek hou nie van kerkmense, en wat ook al nie, want kyk net hoe skynheilig is hulle, hulle sê die een ding en hulle doen die ander, en ek wil myself nie met hulle assosieer nie. Broers en susters, ons kan nie dit doen nie, want dan verhef ek myself bo ander mense, en ons kan dit nie doen nie. God het homself nie verhef bo ander mense nie. Hy het nie homself belangriker geag. En hy is God, ek meen, hy kon dit doen, Jesus kon dit doen, en hy buig homself neer tot ons. As Jesus dit vir ons doen, dan kan ons sekerlik tog nie dieselfde doen nie. Wat moet ek vir julle sê, broers en susters, as ons so terugkyk, miskien in die week, dan gaan daar tye wees wat ons in skaamte na onsself kyk. Ek ook. Was baie kere wat ek dink, joh, wat het ek hier gedoen? Hoekom het ek so opgetree? Waarom het ek op 'n manier opgetree waar het laat blyk dat ek dalk dink, ek is verhewe bo iemand anderste? Waarom het ek nie in nederigheid gehandel het nie? Waarom het ek nie Jesus vir mense gewys in plaas daarvan om 'n oordeel van hulle te staan nie? Waarom het ek nie God se liefde in my hart gedra en dit gewys as die prentjie van God se koninkryk wat in my leef nie? Maar ons kan net beter doen as ons vandag na hierdie woorde luister. Ons het nie lief omdat ons so perfek is nie. Ons het lief omdat ons die perfekte liefde in God beleef. En nie een van ons kan vandag sê dat ons lief is vir ander mense, maar ons kruip weg vir die Here. Ons kruip weg vir die wêreld deur te oordeel, deur straf vir mense toe te wens. Ons kruip weg van die Here deur onsself weg te hou van die kerk, van mede gelowiges, van mense wat ook maar net soos ek en jy soek na antwoorde nie.
Ons kan net sê dat ons lief het, as ons op dieselfde manier lief het, wat God ons lief gehad het. Hierdie selfopofferende liefde. Hierdie type liefde waar ons nie verwag om heel eerste liefde te kry van iemand anderste nie. Van medegelowiges nooit deur medegelowiges seer gemaak te word en so, en dan weerhou ons ons liefde, want hulle het ons seer gemaak. Nee, God se liefde is so, dat hy wil hê ons altyd liefde moet bewys, ongeag die seer kry, ongeag die imperfekthede van mense, ongeag ons eie imperfekthede. Ons moet ook leer om vir onsself te kan lief wees, omdat die Here ons lief het. Ons moet leer om, omdat ons leer om onsself lief te kry, ons dan ook aan ons liefde moet gaan wys aan ander mense. Hoekom? Maar net uit een rede. God het ons heel eerste lief gehad. En hy bewys sy liefde aan ons. Deur Jesus Christus wat vir ons gesterf het. Broers en susters, die Here het jou baie lief. En weet jy wat is jou herinnering vandag daaraan? Dit is die feit dat jy ook gedoop was. Dalk is jy nog nie gedoop nie. Dalk is daar vir jou ernstige kans om te vra dat jy opgeneem word in 'n geloofsgemeenskap en dat jy daar vra om gedoop te word. Maar vandag, vat net 'n bietjie water. En as jy vandag saam met iemand hierdie erediens kyk, vat daardie water en smeer dit in die vorm van 'n kruis in iemand se handpalm. As jy alleen hierdie erediens kyk, vat daardie water en smeer dit in jou handpalm as teken daarvan dat jy gedoop is. As jy nie gedoop is nie, laat dit vir jou 'n aanduiding wees dat die Here ook jou wil verwelkom in sy geloofsgemeenskap. En mag jy, wanneer jy vandag hierdie kruis in jou hand kry, ook jouself beskikbaar stel om deel te word van die gemeenskap van gelowiges. En mag jy herinner word daarvan dat God se liefde vir jou sigbaar word ook in die gemeenskap van gelowiges in die kerk. En mag jy ook daar sy liefde en goedheid ervaar. Maar meer nog, mag jy ook die een wees wat in hierdie geloofsgemeenskap sy liefde gaan uitdra. Maar nie net daar nie, ook in die wêreld daar buite. Mag die Here ons vandag aan sy liefde en sy goedheid en genade herinner, sodat ons ook genade en liefde en goedheid aan almal in die wêreld kan gaan bewys. Aan onsself, aan die wêreld daar buite en ook aan medegelowiges. Amen. Broers en susters, terwyl ons net so bly sit, kom ons bid saam. Ons Here en Hemel Vader, wat 'n wonderlike voorreg om te weet dat U ons heel eerste lief gehad het. Wat 'n wonderlike voorreg om vandag weer deur hierdie water wat ons in ons handpalms gesmeer het, daaraan te kan herinner dat U ons, sonder dat ons enige iets hoef te gedoen het, verwelkom het in U koninkryk, in die gemeenskap van gelowiges, om deel te wees van die liggaam van Jesus Christus. En Here, wil U ons elke dag hieraan herinner. Wil U gee, Heer, dat ons dit eintlik as 'n gewoonte sal aanleer om hierdie water in ons handpalms te smeer as herinnering daarvan dat U ons altyd deel wil maak van U koninkryk en dat U genade altyd vir ons genoeg is. Here, maar ons wil vra dat U ons ook in hierdie wêreld instuur met dieselfde liefde en genade. Wil U gee, Heer, dat daar nie die beskuldiging na ons toe gegooi sal kan word dat ons nie lief is nie, dat ons nie ook genade bewys nie, dat ons nie ook omgee nie. Maak ons harte sag en help ons
om opnuut u koninkryk uit te leef in die wêreld daar buite. Hierdie week was 'n besonderse uitdagende week gewees, Heer. Ons het sterftes in ons gemeente ervaar en ons het mense wat hartseer is oor geliefdes wat hulle verloor het. Ons het hartseer oor geliefdes wat deur moeilike tye gaan as gevolg van siekte, as gevolg van nood. En ons bid vandag, Heer, dat U in daardie hartseer, in daardie pyn by mense sal wees en dat U hulle sal vertroos. Gebruik ook ons hande, ons voete, ons monde, ons teenwoordigheid in mense se lewens om U troos sigbaar te maak in mense se lewens. Stel ons in staat om U werk te gaan doen wat U wil hê ons so noodsaaklik moet gaan doen in die wêreld daar buite. Ons bid hierdie dinge in U groot en U heilige naam alleen. Amen. Broers en susters, ons is nou baie naby aan die einde van ons erediens en ek gaan nou die fotum en die seën uitspreek, maar ek wil jou graag nooi om ook na 'n paar afkondigings na die tyd te luister. Broers en susters, ek wil vir julle in die wêreld instuur met die wete dat God se liefde ook vir jou genoeg is en mag jy vandag weer opnuut herinner word dat omdat God jou lief gehad het, ons ook die vermoë het om ander mense lief te kry en dat ons hierdie liefde moet gaan uitdeel aan 'n stikkende en 'n gebroke wêreld. Mag die genade van Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees ook nou met jou wees. Amen. Broers en susters, dan nou net 'n paar afkondigings. Eerstens is die verjaarsdag vir die week, dan die Salome Kirsten verjaar vandag en dan op die 18de Mei verjaar Karen Herbs. Baie geluk aan hierdie twee lidmate. Ons hoop dat julle 'n baie mooi en 'n besonderse dag sal hê en mag die Here ook met julle wees in hierdie nuwe lewensjaar. Dan broers en susters, wil ons net 'n paar mense ook in ons gebede opdra om Henny wat ook deur 'n moeilike tyd gaan, wat sy gesondheid aanbetref. Hy ervaar hartprobleme en die dokters is nog besig om te bepaal presies wat fout is. En ons wil ook vra dat julle hom in hierdie tyd in julle gebede sal hou, as ook vir Tannie Lorraine wat hom in hierdie tyd bystaan. Dan vir Mientjie en die familie van Bobby Hagen. Hy is gisteroggend vanuit die Cambridge krematorium was sy gedenkdiens gewees en ons dink ook aan hulle in hierdie tyd en ons bid dat die Here met hulle sal wees in hierdie tyd van beproewing en mag hy ook hulle vertroos in die wete dat Bobby by die Here is. Dan ook broers en susters, dink ons aan oom Nick Swarts. Oom Nick Swarts het baie agteruit gegaan, baie vinnig en hy is so maar op hierdie oomblik en so sikkel om voedsel in te neem. Ons vra dat u ook in die gebede aan hom sal dink. Ons is nie seker wat sy situasie gaan wees en so nie en ons bid regtig dat die Here ook met hom sal wees en dat hy hom deur hierdie moeilike tyd sal dra. Broers en susters, dan ons program vir die week. Vandag se erediens is natuurlik nou by NG Nehoen. Dit is nie by die gemeentesentrum nie. Hulle het 'n bietjie van 'n krisis gehad met die dominee wat daar sou preek wat siek geword het en nie in staat is om daardie erediens waar te neem nie en hulle doop ook iemand. So ons erediens is vanoggend daar en julle is natuurlik baie welkom om die erediens daar by te woon. Dan jeugkerk vanaand by NG Kerk Nehoen. Ons nooi jou uit om ook hierdie diens te kom bywoon. Al is jy dalk nie 'n jong mens, dalk is jy nie 'n jong volwassene of 'n tiener nie, maar jy is natuurlik altyd welkom om hierdie erediens by te kom woon en 'n bietjie op 'n ander vlak iets van God se teenwoordigheid of 'n ander manier
nie vlak nie. Jo, wat 'n gevaarlike woord om te gebruik. Ander manier die teenwoordigheid van God te kom ervaar. Dan volgende Sondag is die erediens by ons by die gemeentesentrum en dan sal daar ook weer volgende Sondag natuurlik 'n erediens by of die jeugkerk wees by NG Kerk Noord. Broers en susters, ons volgende erediens by Sinsa Oos is dan ook volgende Sondag om 11:00 en ons wil jou graag ook daar verwelkom. As jy graag 'n bydra wil lewer tot die gemeente se bediening, kan jy dit doen deur 'n EFT betaling na die rekeningnommer hier of jy kan ook aanlyn dit doen deur debiet of kredietkaart deur die skakel te volg onderaan hierdie YouTube video. Broers en susters, dan wens ek vir julle 'n baie mooi en 'n voorspoedige week toe. Mag die Here met jou wees in hierdie week en mag sy liefde en genade jou ook vergesel. En mag jy ook onthou, die Here het jou lief en omdat hy jou lief het, kan ons ook dit regkry om ander lief te hê. Broers en susters, seën vir die week, tot volgende keer.